sê hallo maatjies. Hallo maatjies. Hallo hokkies. Vandaag gaan ons meer leer van een renoster. Mens kry 7 soorte renosters. En 2 van hulle is in Afrika. Dus die wit renoster en die swart renoster. En die wit renoster is die grootste van al die renosters in die wereld. Renosters het 2 horings op hulle neus. Twee horings. Die voorste horing is die langste en die agterste horing is korter. 'N renoster se horing, het julle geweet, is dieselfde as jou naels, van dieselfde goed gemaak. Van keratin. Sê keratin? Keratin. Keratin. Die papa renoster is 'n bul. En wat is 'n mama renoster? 'N koei, baie mooi. En is 'n renoster 'n herbivoor of 'n karnivoor? Herbivoor. Mooi. 'N herbivoor. Hoekom is dit 'n herbivoor? Want hy eet blare en gras. Die verskil tussen 'n wit renoster en 'n swart renoster is dat die wit renoster gras eet en 'n swart renoster eet blare. En 'n wit renoster het so plat lip, so. So plat lip, maak so. Ja, so plat lippie, om die gras maklik te kan pluk met sy lippe. En 'n swart renoster vat gou hierdie blare. Ek sê dit ietsie wys. Vat jou blare. 'N swart renoster so lippie is so tuit, hy maak so vee. En dit is om die blare maklik te kan pluk. Maak julle handjie so. En dan pluk die blare. Pluk jou blare, maak so. Net een blaartjie, mooi. En dit is hoe 'n swart renoster maklik sy mooi. En dit is hoe 'n swart renoster maklik dan die blare kan pluk wat hy moet eet. Een renoster kan nie baie goed sien nie. Sy oogies is baie klein, maar hy kan baie goed hoor. Baie keer sal mens 'n renoster voeltjie of 'n okspekker op die renoster se rug kry. En hy eet die parasiete soos die bosluise van die renoster af. Hy is egter nie net daar om die parasiete te eet nie. Nee, hy help hom ook om te waarsku teen gevaar. Want die renoster voeltjie kan baie goed hoor en sien. En as hy gevaar sien, sal hy opvlieg en dan sal hy maak. En dan sal die renoster weet, daar is gevaar naby. Renosters hou ook daarvan om in modder te rol. Dit help ook om water te rol. En in die water, ja, hulle rol graag in die water en die modder. Dit help so. In die diep water? In die diep, nee, in die vlak water. Hulle hou nie van diep water. Die renosters kan nie lekker swem nie. So hulle hou van die vlak water, dan rol hulle in die modder. En dit help om ook ontslae te raak van bosluise en allerlei goggas wat parasiete is. Renosters is bedreig. Dit is baie hartseer. Weet jy wat is bedreig? Wat is bedreig? Bedreig is dit 'n skaars. Daar is nie meer baie renosters nie, so ons moet hulle mooi oppas. Mense maak hulle dood, poachers, slegte mense, maak hulle dood vir hulle horings wat hulle verkoop. Dis baie hartseer, nê? Nou, 'n renoster is deel van die groot 5. Kan julle onthou wat die groot 5? Hè? Leeu, sê vir mamma. 'N die. Sê, leeu. Leeu. Olifant. Olifant. Renoster. Renoster. Luiper. Luiper. En wat die laaste ene? 'N buffel, soos op jou hempie. Dit is die groot 5. Sê, oké, baie maatjies. Baie. Sien julle volgende keer. Volgende keer.